Julle, welkom terug. Welkom terug by die Night Clerk episode 2. Hier gaan ons, julle. O wag, hulle gooi ons net in. Oh, julle, kyk hoe mooi. Ek het julle gesê, ek het vir julle gesê ek gaan mooi kyk. Awe Bushwacker, hallo. Ek het vir julle gesê ek gaan mooi kyk na ons beautiful motel. Kyk hier, die bossies is getrim. Al ons bossies is mooi getrim. Die krieke, hoor hoe maak hulle kriek, die krieke kriek. En ons het nie load shedding nie, wat goed is. Ons het nog nie, wel, ons het nog nie load shedding nie. Julle weet nou al, ons nodig die ventilasie, sit die fan aan. Jo, dis mos vinnig. Hallo. O, dis die manager, julle. Hier is ons vragies weer by die nanny. O, hier is ons weer by die manager. Ek het hierdie ou nie gemis nie. Kom ons hoor wat soek hy. Goeienaand. Ek het die notas gekyk van die laaste paar aande. Jy moet net so aanhou met alles en as iemand bel, jy moet hulle help. As iets fout gaan, jy moet dit neerskryf. Dis al wat jy moet doen. Julle, ek like hierdie manager nie. Ek is regtig nie lus vir hom nie. Maar hy, ek meen, ons word betaal, ons kan die boerewors koop en ons kan die braaibroodjies maak. Let's go. Ek wil regtig net 'n rustige aand hê. Ek wil nie nou vir Frederik sien nie. So ver lyk dit of hy nie op die kameras is nie. As Frederik nie is nie, het ons niks om oor te worry nie. Kom ons hoor of ons tune nog steeds speel. Hy is dit 'n ander tune hierdie keer. Klink so Sweet Home Alabama. Big wheels keep on turning. Hey. Nou, ons is geset, radio is reg. Kom ons gaan gooi die swart sak weg. Ons het, wow, ons het dit eintlik lanklaas gedoen. Ons het dit eintlik lanklaas gedoen. Shame, hierdie plek stink seker. Julle, don't worry, trust the process. Julle kyk na die motel. Kyk na die motel, né? Kry 'n sekond, soak dit in. Hierdie gaan die beste hotel wees, motel. Ons verander dit sommer later in 'n hotel in Suid-Afrika. Dit gaan die beste ding hier wees waar julle in kan bly. The best thing. The best thing in the whole wide world. Gaan soveel clips as moontlik maak vanaand. Dankie vir julle clips, hoor. Julle het my baie gehelp. Almal wat julle clips gemaak het, julle het my baie gehelp. Hey! Is dit weer jy? Oh, dis nog 'n Cadillac. Au, my bra. Okay, so jy het nou die Pisan Cadillac. The banana flavor, jy. My chom, hoe klink hy engine? Ooh, wag. Nee, wat jy kan werk. Kom, wag nee. Julle. Ons gaan eers moet kyk hoe lyk die persoon wat uitklim voordat ons vir hulle ekstra geld kan vra. Ons moet eers wag tot hulle ekstra geld vra. Okay. Wat gaan ons raai is hierdie persoon se naam wat ons nou gaan bel? Ek dink dit gaan soos Carlos wees. Carlos of Michael. Carlos of Michael. Dit gaan either Carlos of Michael wees. Carlos of Michael, maar wat dink julle gaan dit wees? Ek dink dit is Carlos of Michael. Ek sê dit nou, Dave. Ons het nog nie Dave gehad nie. Linda. Oh, ons het ook nog nie Linda gehad nie. Daai is ook 'n goeie naam. Daai is 'n goeie naam. OK. Ek's nuuskierig. Hallo by die Kobus Motel, dis Joe. Daai is nie 'n naam wat ek sou geraai het nie, dis Joe. Julle almal sê hallo vir Joe. Joe, wat soek jy? Hallo? Ek soek 'n kamer. Ek soek net 'n kamer vir een aand. Ek sit hier aan die buitekant. Joe, dis jy wat die Pisan Cadillac ry. Ek's nou daar by jou, my chom. Jy kry die beste kamer in die huis. Ek like jou kar. OK, hoe lyk Joe? Joe! Jessie, maar jy is mos 'n lang man. Joe? Daai man het attitude. Joe, ek hou nie van jou houding nie. Kom ek vryf jou kop vir 'n bietjie good luck. Ons het nou good luck van Joe afgekry. Ons het good luck van Joe afgekry. Chanel met die bid, dankie. Baie dankie. Wow. Beesblaas met die 100 bits. Baie dankie Bees, baie dankie, baie dankie. Ek waardeer. Julle, ons het nou good luck van Joe afgekry. Ons het Joe se bleskop gevryf. Want julle weet wat sê hulle. Beesblaas het nog 100 bits. Baie dankie, baie dankie, baie dankie. Ek waardeer. Chanel moet nog 'n bit. Julle weet wat sê hulle. As jy die bles smeer, as jy die bles smeer, jy kry good luck. Smeer die bles en dan kry jy good luck. Janneman moet die 10 bits. Ja, o wag nee, moet die bit. Dankie, Janneman. Wat is die game se naam? The Night Clerk. The Night Clerk. Hoekom praat Joe nie? Joe, wat 'n vreemde hemp dra jy? My bra. Nou, julle, ek trust nie vir Joe nie. Julle, ek trust nie vir Joe nie. Ek trust hom nie. Hierdie man sê nie 'n woord vir my nie. Hy sê nie wat hier inkom nie. Hy sê net hy sê nie eens hy soek 'n kamer nie. Hy sê net gee my nou en ek gee my gou. Dankie vir al die bits, julle, ek waardeer baie dankie, baie dankie. Ek het 'n slegte gevoel oor hierdie man. Ek het 'n slegte gevoel oor hierdie man. Janneman moet die 10, Chanel moet die 21, dankie. Joe soek die serial killer special. Okay, julle moet hierdie kamer onthou. Nommer 108. Nommer 108. Ons moet 'n oog op daai kamer hou. Ons mag nie daai kamer trust nie. Ons mag nie daai kamer trust nie. Dis 'n rowwe kamer hierdie. Joe, die man sê, moenie my deurslaan nie. Ek gaan jou kom jaag in jou eie kamer. Jy mag nie my deurslaan nie. Verstaan ons mekaar nou mooi? Joe, ons gaan 'n probleem, ons gaan 'n groot probleem hê, my bra. Trust my. We're gonna have big problem. Ek like hierdie man nie. Joe is sus. Joe is sus, julle. Joe is suspicious. Dankie vir al die bits, Beesplaas en Chanel. Ek waardeer baie, dankie, julle. Ja nee, ek trust hom nie. Ek trust hom nie. Ek slaap. Ja. Julle, kry julle potte en panne reg. Ons gaan vir Joe oor die kop moet slaan met 'n pot of 'n pan binnekort. Ek sê dit nou. Wat was dit? Ek het sopas 'n sleutel gehoor. Okay, so onthou nou, Joe is in die middelste kamer. Waar's Joe? Ek gaan nou Dora the Explorer met julle speel. Julle moet my help onthou. Hola, soy Kobus. Can you tell me where Joe is? Where is Joe? Hola, where is Joe? Waar's Joe, julle? Waar's Joe? Hey, ek sien klaar verkeerde nommer 109. Nou, ek kan nie daai trust nie. Daar is hy, daar kom hy nou eers reg. Daar is hy. Wow, wag. Joe, moet nie my ysmasjien breek nie. Gaan terug in jou kamer in. Ja, ek praat, ja, jy. Jy, the key's cold. Wat? Die sleutel is koud. Moenie hierdie man trust nie. Hierdie man het sopas gesê die kamersleutel is koud. Hierdie man het sopas vir ons gesê die kamersleutel is koud. Ja nee, bly weg. Julle, ek nodig 'n safety mechanism. Ons nodig 'n personal security wat hierso by ons gaan wees. O nee, die tamatie jam is weer full blown. Die tamatie jam is weer oral. Tamatie jam all the way. Legit. Oralste, oralste. Okay, sover lyk die kamer alright. Ek gaan nie lieg nie. Maar hierdie man se kar, ons gaan nou 'n bietjie. Hey, wag. Daar's hy weer weg. Wat soek hy? Wow. Wat soek hy by ons kragboks? Nou, julle, kyk hoe staan daai ou. Hierdie ou is die serial killer. Julle, hierdie ou is die serial killer. O nee, dis verby. Dis verby. Ons gaan daai deur agter ons moet toemaak. Ons gaan daai deur agter ons moet toemaak. Ek trust hom nie. Maak daai deur toe en ons gaan nou kyk op die kameras. Sover moet ons nou worry oor Joe. Dis Joe waaroor ons moet worry, nie Frederik nie. Hy moes pee. Hy moes een van daai boslopies gaan vat het. Hy moes 'n boslopie gevat het. Beesblaas moet nog 'n 100 bits. Dankie vir die 100 bits. Ek waardeer baie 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 dankie. Wie van julle trust vir Joe hierso? Druk 1 in die chat as julle vir Joe trust, druk 2 in die chat as julle nie vir Joe trust nie. Ek is 'n 2. Ek is 'n 2. Wie pee by 'n kragboks? Joe. Joe pee by 'n kragboks, duidelik. Duidelik. Ja nee, ek trust nie vir Joe nie. Wag, iemand klop. Daar's niemand daar nie. Daar's niemand daar nie. O nee, julle, Frederik is terug. Iemand klop by die deur, maar daar's niemand op die CCTV nie. Dis verby vir ons. Dis verby. Beesblaas met nog 'n 16 bits. Dis verby vir ons. Joe? Ek like nie jou pranks nie, brother. Julle, dis tyd om toe te maak. Dis tyd om toe te maak. Hier's niemand hier nie. Joe is seker besig om nog 'n bospiepie te gaan vang. Hoekom is daar 'n uitroepteken? Hoekom is daar 'n uitroepteken? Ek trust nie. Ek trust nie. Julle, ek gaan vir Joe, Joe ken my nie. Okay, dis ten minste 110. Ek gaan hom kung fu. Wat het hier binne gebeur? Hulle het my bed gesteel. Hulle het my bed gesteel. Jy joke. Hulle begin jou beddens te steel. Hulle begin ons beddens te steel. Die manne het ons beddens gesteel. Ons kan nie eens meer 'n bed hê nie. Bra, weet jy hoe erg moet dit wees as hulle jou bed uit jou hotel uitsteel? Hulle steel ons bed uit 'n hotelkamer uit. Verduidelik my, hoe maak daai sin? Verduidelik my, hoe moet ons 'n hotel hardloop as hulle die bed uit ons hotel uitsteel? En ek weet nie hoekom ons nie dit agter nie. Daar's 'n spinnekop op my muur. Es, waar is die blikkie Doom? Nee, bra, dit lyk my ons slaap op die grond en wie het so baie tamatie jam gemors? Jo. Ek kan nie onthou wie laas in nommer 110 was nie. I cannot remember. Ek onthou hier was iemand in 110 gewees. Kyk Joe se kar. Ah! Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Dit was Frederik. Meow, meow, meow. Dit was Frederik gewees. Dit was nie eers Joe nie, dit was Frederik. O nee. O, daai het my vieslik gevang. Daai het my vieslik gevang, gaan nie lieg nie. Daai was rof. Daai was 'n rof. Daai was 'n rof. Dit was Frederik gewees. Hy's nog steeds hier. Na al die tyd is hy nog steeds hier. Wat gaan hier aan? Hulle doen graffiti hierso op ons muur met tamatie jam. Joe. Joe, waar toe gaan jy? Joe? Ek weet nee, dis 'n fantastiese view. Dis hoekom dat ek die grond hierso gekoop het. Kyk daar. Jy kan die boom sien en jy kan die ander boom sien. Dis die twee. Ongeskik. Ongeskikte man. Ek is al besig om met hom te praat en dan loop hy weg. Mark jou days, my chom. Ek gaan nooit weer vriendelik met jou wees nie. Ja, maar ek kom. Ja, maak hy deur toe. Dis beter vir ons L2. Ja, praat nog met jou, dan maak, dan loop jy weg. Never again gaan ek vriendelik met daai ou wees nie. Nooit weer nie. Ongeskik. Ongeskik. Dankie tog, ek begin iets agter te kom. Joe seems a bit off. Hy doen. Joe is nie lekker nie. Hy is minder in sy kamer as wat hy waar enig plek ander is. Hallo julle, welkom in. Wat gaan met ons lig? Moenie sê Joe het nou weer met die Joe, ek sê nou Joe werk vir Eskom. Ek wil praat met hierdie Joe ouetjie. Ek wil praat met hom. Room 108. Vragies, I'm here. I've been here. So daai ou het sopas ons nou gebel. Joe het nou ons gebel en hy het gesê, "Ja, ek is hier so. Ek was nog die hele tyd hier so. Oh." Joe! Voetstuk, man! Ek gaan hierdie man gooi met 'n baksteen, watch. Ek gaan nou na sy kamer toe en ons gaan baksteen gooi. Daar bel hy ons weer. Daar bel hy ons weer. Hy soek 'n baksteen. Hy soek 'n baksteen. O, oh, sorry, is die manager. Ek wil nie die manager gooi met 'n baksteen nie. Ek is jammer. If you're getting weird calls, ignore them. Don't go knocking on doors. Just finish the shift. Bra! Bra! Moet ek management op die manager bel? Hierdie man is vreemd, jy verstaan nie. Nou, ek kry 'n weird vibe van hierdie ou af. Ek kry 'n weird vibe van hierdie ou af. Die manager weet iets wat ons nie weet nie. Wie bel ons nou? Oh, wag, ek trust nie. Hy is in daai middelste kamer. Ek moet daai kamer dophou. Hy is besig om ouma se dagga koekies te smokkel. Hy is besig om ouma se dagga koekies te smokkel. Chanel met die drie bits. Dis weer Joe. The ice machine is a bit loud. Nee Joe, Joe, kom ons verstaan mekaar mooi. Ek sal vir jou wys wat hard is. Ek sal vir jou wys wat hard is. Ek gaan daai deur so hard kom klop, my bra. Jou oordromme gaan bars. Dis nou of nooit. Dis nou of nooit. Daai manager sê ons moenie aan die deur klop nie. Hy ken nie. Hy ken nie. Jy! Maak oop! Ek ruik hy dagga deur die deur. Daai man wil nie. Ek gaan hierdie deur nou moet afbreek. Maar as ek dit moet doen, gaan ek deur die monitor spring. So kom ons wag eers daarmee. Kom ons wag eers daarmee. Hoe Dis so 'n ysmasjien klink. Hoe dink hy moet 'n ysmasjien klink? Dis die ysblokkies wat val. Kom ons fix 'n ding wat nie eens gefiks moet word nie. Okay, ek hoop hy's nou happy. Ysmasjien is gefiks. Dit lyk my hy is nog steeds in sy kamer, so ons hoef nie daaroor te worry nie. Ja. Julle, dis eintlik 'n baie rustige motel hierdie, hoor. Ek kan baie goed doen as ek net ophou weird customers kry. Something about that car feels a bit wrong. Hy het sopas uit sy kamer uitgekom. Hy het sopas uit sy kamer uit beweeg. Daar's hy. Daar's hy. Julle, kyk mooi. Hy is daar bo. Hy wag, kyk, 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 kyk. Something about Joe's car seems a bit wrong. Daar staan hy by sy kar. Daar staan hy by sy kar. Joe! Joe! Kom nog een keer. As jy dink ek gaan teruggaan in daai kamer in. My chom, ek sal liewer skaalgat by 'n highway op en af hardloop terwyl ek gerekord word op broadcast kyknet plaas van om terug op daai kamer in te loop. Jy's mal. Jy's mal. Gaan nie gebeur nie. Ha. My chom, nee. Nee, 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 nee. Ons moet mekaar mooi verstaan. Ons moet mekaar mooi verstaan. Ek loop nie daar in nie. Ek loop nie daar in nie. Chanel met die twee bits. OK. Is dit net ek of raak die mure al hoe rooier? Is dit net ek of raak die mure al hoe rooier? Julle, dis bietjie van 'n probleem. Ek het nie gevra of ek was nie in kennis gestel dat my mure begin geverf gaan word nie. Frederik, nou sit my kans. Kom ek vryf daai bles van jou. Kom ek vryf daai blef. Nee, kom terug, kom terug, Frederik. Ek het nog nie klaar met die bles gevryf nie. Julle, Frederik het sopas uit die TV uitgespring. Daai man, daai man, daai man. Nee. Ek neem aan hy's nou binne. Joe! Joe! Hoekom is daai man so baie uit sy kamer uit? Hoekom is daai man so baie uit sy kamer uit? Daar gaan hy weer. Daar gaan hy weer. Nou moet ek weer uit die kamer uit. Joe, Joe, Joe. Kom ons praat met hom. Kom ons vind uit wat aangaan. Kom ek lees gou wat hy sê. If someone went missing here. Ek like nie waarheen hierdie gaan nie. Ek like nie waarheen hierdie gaan nie. Beespas met die 11, baie dankie. If someone went missing over here, you'd never know, would you? Die man het sopas vir ons gesê, as iemand verlore raak hier, niemand gaan weet nie. Nee, Ek wil nie meer hier wees nie. Ek wil huis toe gaan na mamma toe. Ek wil huis toe gaan na mamma toe. Ek wil nie meer hier wees nie. Joe, jy freak my uit. Ek weet nie vir wie ek meer bang is nie, Frederik of Joe. Chanel met die 3, dankie. Moordenaar. Julle, of hy like het om foto's te neem. Hy like het om voetfoto's te neem. Soos gisteraand. Beesblaas met die 5, dankie. Nou wat se kamer toe moet ek? Hierdie een. Okay. Ek wil net weet hoe breek hulle my fan so baie. Ek wil net weet hoe breek hulle my fan so baie, voetfoto's. Ja nee, my tong, daai is 'n tongue twister. Okay. So far ek trust nie daai man nie. Hy vang iets in daai kamer aan. Hy vang iets in daai kamer aan en ek moet uitvind wat. My eie kant, hoe laat is dit? Jo, daai ding het vinnig sommer gevlieg, okay. Okay, ek sien nie. O, wag, daai was 'n weird shift. Daai was een van die vreemdste shifts wat ons al in 'n lang tyd gehad het. Ek gaan nie eens lieg nie. Ek gaan nie eens lieg nie. Leave it open. Wag, wat? Leave it open. Wat's hierdie? Wat is daai? O nee. O nee. Okay, ek sien ten minste Joe is weg. As Joe weg is, is ek happy. Julle ken al, die fan moet aangesit word. Daai is Carla. Shame. Dis weer die manager. Ek like nie hierdie ou nie. Ek trust hom nie. I do not trust this manager. This manager is very skeptical, eh? Goeienaand. Dis dieselfde roetine. Jy moet net deur die shift kom. Dis okay. Dis lyk my dis al wat hy vir my te sê het. Dis 'n baie swak manager hierdie, by the way. Baie swak manager. Okay, weet jy wat? Dit lyk rustig. Dit lyk rustig. Weet julle wat, oh, wag, wat is daai? Wat? Local clerk missing 1970. Police are investigating the disappearance of a night clerk who vanished without ek neem aan is without at the roadside motel. Moenie vir my sê ek gaan vanish nie. Moenie vir my sê ek gaan vanish nie. Brother. Nee. Ek wil nie nou vanish nie. Asseblief, nie nou nie. Ek het nou net hier begin werk. Wie is hier? Wat se kar het? Wat se kleur het jy? O, the red cherry. Nou julle, hier is ons by die cherry. Ons is by die cherry. Dalk is dit 'n cherry en 'n cherry. Imagine daai. Nee, wag, nou kan ek eers die ding, nou kan ek eers die deure oopmaak hier. Okay, naam suggestions. Naam suggestions. Wie dink julle gaan hierdie naam nou wees? Wie dink julle gaan hierdie naam nou wees? Steel die kar en bedank. Dis dalk 'n plan. Steel die kar en bedank. Klink vir my soos 'n ultimate plan. Klink vir my soos 'n ultimate plan, 'n ultimate getaway plan. Sam, Cassandra, Sam, Susan, Sarah. Ja, ek hou van Susan. As Susan hier inkom. Sulke ryk mense by sulke sleg. Hierdie is nie 'n slegte plek nie. Hierdie is Kobus se 5-ster motel. 5 uit 100, maar ons los dit daar. Ons los dit daar. Dis nog steeds 'n 5-ster. Dit beteken iets vir my. Hallo, wag, dis Miles. Ek het Miles se cherry genoem. O nee. Hallo Miles. Hallo. Ek nodig 'n kamer vir een aand. Okay. Okay. Hoekom lyk Miles soos Joe? O, okay, never mind, never mind. Ah, ek dog dit was Joe. Ek dog dit was Joe vir 'n sekond gewees. Bra, jy het my skrik gemaak. Jy kan nie vir my sê jy's nie Joe nie. Hy het 'n pruik op en hy het sy baard geskeer. Hy het 'n pruik op en hy het sy baard geskeer, want daai hemde lyk baie dieselfde. Dit lyk baie dieselfde. Miles, one night, I'm not picky, I just need a room. Miles, moenie worry nie. Ek sit jou in die tweede beste kamer, want ek wil later vanaand gaan slaap in die beste kamer as ek moeg raak. 107. Miles, daar's hy. Geniet hom by chom. Moenie die deur toemaak hier. Weet jy wat? Ek gaan jou nie jaag nie. Jy lyk na 'n vriendelike persoon. Ek wil net weet wat se papnat Checker 6060 sak lê hier voor my deur. O nee. Is dit net ek of is hier footprints? Oh wag, oh wag. Julle, hier's bloederige footprints. Ek sien dit nou, bra. Bra. Hoekom dit hou, wag, nee, dit doen nie. Dit gaan hiernatoe. Oh! Hier's bloederige footprints oralste. Wag nee, wie's daai? En wie rook so baie in my kamer? Wie rook so baie hier? Okay, weet jy wat? Dis fyn. Ons gaan nie gepla wees nie. Ek wil kyk of ons enige secrets hier binne die laaie kan vind, jy weet. Enige secrets wat vir ons wegkruip, jy weet nooit nie, jy weet nooit nie. Elke kamer is vol tamatie jam. Elke liewe een. Okay, wel, dit lyk my ten minste nog nie of Miles 'n probleem het nie. Sorry oor die rook, dit was ek. Moenie dit weer doen nie, asseblief. Gaan trek liewer so vape iewers daar buite, maar moenie die sigaretstoompies hier in my kamer drop nie. Miles. Hallo? Iemand het sopas verby my venster geloop. Waar is die foon? ADT, ek nodig julle nou dadelik. Ek gaan daai vir Load shedding. Dis either Frederik of load shedding. Dis either Frederik of load shedding. Dis een van die twee. Dis Frederik of load shedding. Bra, nie nou nie. Oh nee, nou moet ek die boks in die buitekant gaan regmaak. Hoekom is dit dit was nog nooit so donker hier. Dit was nog nooit so donker nie. Dankie vir almal wat al gefollow het. Ek sien ek kry baie follows hierdie kant. Baie dankie, baie dankie. Maar die fan is aan. Dis 'n wireless fan. Hy werk met solar. Ek moet. Oh, asseblief. Asseblief wees vriendelik. Oh nee, asseblief. OK, die krag behoort aan te wees nou. Dankie tog. OK, ek dink dit sal twee keer na mekaar gebeur het. Ek dink dit sal twee keer na mekaar gebeur het. Ons is safe. Dis seker nou Miles. Front desk, wat? Wag, wat? You're not supposed to leave it open. Julle. Hier's iemand in die kamer saam met ons. Nee. Dis either Miles of is nog van Carla se remains. Brother, is daai 'n stuk brein op die mat? Wat was dit? My job. Ek het my toon teen die muur gestamp. Ek het my toon teen die muur gestamp. O nee. Manager. Ignoreer daai. Maak net die shift klaar. Moenie probleme maak vir jouself nie. Hoe weet hy wat sopas gebeur het? Hoe weet hy wat sopas gebeur het? My bra, hoe gaan jy daai uit die mat uit kry? Jy nodig is 'n suction vacuum cleaner 9000. O nee, wag, gooi weg, gooi weg. Ons kan nie met daai goed sukkel nie. Ons kan nie met daai goed sukkel nie. Gooi weg, asseblief, gooi weg. Ons kan nie met daai sukkel nie. Not a chance. Ja nee, drop hom. Drop hom, nou dadelik, drop hom. O, okay, so ek dink ons het sopas vir Carla in die drom gegooi, by the way. Ons het Carla sopas in die drom gegooi. Drink maar jou pille. Kykie, dis 'n mooi hotel. As dit nie haunted was nie, dan is dit nie so mooi nie. Bees moet die 9 bits, dankie Bees. Maak die deur toe. Dis eintlik 'n goeie idee, weet jy? Ek dink ons gaan dit begin doen. Never mind. Ons moet nou handdoeke gaan wegsit. So okay, ek hou van Miles. Miles het ons regtig nog nie 'n probleem. Die deur, sorry. Sorry. Okay, kom ons kyk vir enige secrets. Niks secret hier nie. Sit die fan aan. Maak seker alles is sharp. Okay. Miles? O, amper dog ek sy kar se bonnet is oop. Okay, nee, ons is sharp. Ek het hierdie deur toegemaak. Jy kan nie nou kwaad wees vir my nie. Dis Miles. And the ice machine just started. Bra. My chom, dis 'n ysmasjien wat ys moet maak. Hy gaan 'n geraas maak. Amper vergeet ek weer om die deur toe te maak. Dis hoekom ek sê brand die plek af. Ons brand hom af. Na hierdie skrik ek nou vir die ysmasjien. Na hierdie shift brand ons hom af en ons moet 'n nuwe ysmasjien koop. Ja, 'n nuwe ysmasjien klink soos 'n plan. Daai is 'n investment. Almal klaar. Almal klaar oor daai ysmasjien. Okay. Alles lyk normaal. Alles lyk normaal hier binne. Is Frederik enige plek? Frederik is nêrens. Okay, dan is ons veilig. As Frederik nie probleme maak nie, maak ons nie probleme nie. Julle weet nou al. Julle weet nou al, ons is nou safe. Ons is safe. Ons is safe. Ons is safe. Was dit die shift? Ou, daai was 'n vinnige shift. Nou ons begin nou goed te raak hier in, hoor. Ons begin goed te raak en ons survive. En ons, ooh, wat gaan nou the choice? Wat bedoel jy, the choice? Elke shift begin nou 'n naam te kry. Wat se choice? Wat se choice? Wat se choice moet ek nou maak? Okay, weet jy wat? Dis fyn. Ons wag tot die manager bel. Ons weet nou al. Die manager bel ons elke keer. Die manager bel ons elke keer. Ek meen, ons was getraumatiseerd, maar dis al, maar ons is fyn. Ons is fyn. Hy het klaar 'n lyk weggegooi. Ek dink arson is fyn. Ja nee, ons brand hom. Dis weer die manager. Julle, ek dink die manager is die demon hierso. Goeienaand, maak net die shift klaar, dis al, dan kry jy jou geld. Dis al wat hy vir my te sê het. Maak die shift klaar en jy kry jou geld. Okay, so ons kan ten minste die deur nou weer ooplos. My keuse is om te loop. Ek stem saam. Ek wens ek het daai keuse gehad, maar hulle blok ons. Ons kan nie. Ons kan nie. Sover ek dink nie daar gaan nou iets gebeur nie. Ek dink nie daar gaan nou iets gebeur nie. Ek dink ons is nog veilig. Dis die 14de Mei. Dis nou die 14de Mei. Boerepompie, amalaya pompie. Ja nee, kom ons hoor. Room 106, wag. 108. Hoe bedoel jy room 108 as ek nog niemand ingeklik het nie? Na. Bra, ek het nog niemand ingeklik nie. Hoe bedoel jy room 108 as jy joke? Wie is in room 108 en hoekom sê jy ek is nog steeds, natuurlik weet ek ek is nog steeds hier. Room 108 is waar Miles was. Room 108 is waar Miles was. Wag. Wag. Okay, ons kan niks doen daarmee nie. Ons kan niks doen met hom nie. Ons kan niks, dis Joe. O, wag, nee. O, wag, nee, Joe was in room 108. Ai, nee, Miles was in 107. Oh, my chom. My chom, my chom. Julle, ons gaan nie verby hierdie aand maak nie. Ons gaan dit nie verby hierdie aand maak nie. Die fan is af. Sorry. Sorry. Ek is jammer. Ek is jammer. Ek het vergeet van die fan. Ons kan nie werk sonder die fan nie. Ek het ons tradisie vergeet. Ek het ons tradisie vergeet. Wat? What was that? Wag, wat bedoel jy? What was that? My chom, wat bedoel jy? What was that? Jy kan nie dit sê en dis niks. What was that? Nou, ek's bang. Jy kan nie hierdie goed op my. Daar maak die deur toe op sy eie. My chom, ek gaan jou karate. My chom, ek gaan jou karate. Daai deur het sopas toegemaak op sy eie. Jy ken nie vir my nie. Ek is 'n groot hond. Ek byt jou voete mors af. Nee, ek's bang, bra, daai deur het sopas toegemaak op sy eie. Ek weet nie meer waar moet ek veilig wees nie, Wat was daai? Dis room, ek gaan nie daar ingaan nie. Julle dis room 108. Julle, dis room 108. Hulle wil nou dat ek in room 108 iets gaan regmaak. Ooh, jy joke. Oh nee, jy joke. Nou julle, ons moet nou in room 108 ingaan. Kry reg. Kry reg. O, wag, hier's niks. Hier's niks fout hier binne nie. Dis net die fan wat gebreek is. Dis net die fan wat gebreek is. Dis net die fan wat gebreek is. Moenie worry nie. Moenie worry nie. Ek was so bang vir 'n fan wat. Weet jy wat, Frederik? Jy kan daar by die toonbank gaan werk. Ek sal hier so in room 108 slaap van nou af. Julle welkom by ons Hell Store. Welkom by ons Hell Store. Ons het vandag nou net ingetrek. Soos julle hier kan sien, ons het premium blinds hierso. Ek is nog besig met die home renovation. Die mure gaan rooi geverf wees. Ek's nog besig daarmee. Ons het 'n fan gekoop by Cash Crusaders. Ek het hierdie lampie gekry by 'n garage sale. Hierdie beddegoed is al vir 9 maande nie gewas nie, maar dis fine, dis fine. Ons het 'n lekker gemufte stoel hierso. Ek sien nou eers hoe sleg doen ek my werk. Hierdie kamer is baie vuil. Hierdie kamer is baie vuil. O nee, ek gaan gefire word. Dis verby vir my. Kom ek hardloop so vinnig as moontlik terug. Julle, ek like hier, Frederik begin al hoe maller te word deesdae. Frederik begin al hoe maller te word. Ons het nog nie 'n customer gekry nie. Ons het nog nie 'n customer gekry nie. Waar is ons customers? Ons het nog niemand gekry wat hier kom slaap nie. Frederik raak mak. Ja nee, hier is nog niemand hier. Nobody. Kom ons wag maar tot iemand besluit hulle wil by ons 'n draai kom maak. Kry maar vir Driekus. Hy sal vir Frederik 'n les leer. Ek wil net weet wat so nat in hierdie swart sakke. Hier is iets nats in hierdie swart sakke. OK. Dis gedoen. Waar is ons customers? Ek voel alleen hier so. Ek voel ten minste veiliger as ek weet iemand slaap hier. En die foon het ook nog nie gelui nie. Julle is abnormaal stil. Dit is te stil hierso nou. Dit is te stil. Nee, ons mag die deur ooplos. Ons moes die deur net toegemaak het vir daai spesifieke aand. OK. Dis Suid-Afrika, daar's nie geld nie. Front desk, you left it open. OK, never mind, julle was reg. Julle was reg, ons moes die deur toegemaak het. Oh, no. Wat gaan nou met my gebeur? Wat gaan nou met my gebeur? Julle was reg. Wat gaan nou met my gebeur? Hallo? Nee, kyk, dis toe. Ek Dit lyk my ons het 'n paar sosaties wat hang op toue. Dalk wil Frederik net vir ons 'n lekker braai hou. Ek dink Frederik wil net braai vir ons. Julle, ons gaan nie alarmed wees van sy sosaties op toue nie. Hy wil net braai vir ons, dis al. Ons gaan vir hom sê go ahead. Braai, South African Braai Master. South African Braai Master. Ons weet nou al hoe werk hy. Hugo werk in vreemde maniere, my bra. Hy sal vir jou 'n stukkie boerewors gee, maar dan is dit eintlik 'n stukkie mensvleis. Ons het al gesien hoe lyk sy yskas. Maak hy deur toe. Maak hy deur toe. Ek vergeet die hele tyd van die deur wat oop is. Die hele tyd vergeet ek van daai deur wat oop is. Ons pen het sopas gerol. Ons pen het nou, ons pen begin. Ek voel nie meer veilig in my eie kantoor nie. Ons pen begin rol. OK, dankie tog, dis verby. Dis verby, dis verby, dis verby, dis verby. Ons is veilig. Ons is uiteindelik veilig, julle. Ons hoef nie meer te worry nie. The Loop. In Afrikaans, die loop. Dan dan dan. Wat's daai? Wat is daai? Wat is het ek nou 'n stukkie tuna opgetel daarso in 'n blikkie? Ek dink ek het 'n blikkie tuna opgetel. Sit die fan aan, sit die fan aan. Ek gaan vir my stresspille kry. Ek is jammer, die deur is nie eerste op my lys nie. You made it. Good. You're on until 5. If someone asks for a room, check them in. Write the name in the book and give them a key. Manager, wat's jy nou ewe skielik so rustig? Wat is daai man nou ewe skielik so rustig? Ek hoop ons kry volgende soos 'n pink Cadillac of iets wat hier aantrek. O, oh, lekker. Hoekom iets? Wow, wat moet ek in room 108 gaan doen? Nee, wat? Die foon het nog net, ja, hier's nog niemand hier nie. Wat moet ek nou in room 108 gaan doen? Verduidelik vir my. O ja, die deur, die deur, die deur, die deur. Wat moet ek in room 108 gaan doen? Kom ons kyk hier, never mind. Sien julle, ek noem dit premium blinds, want julle kan niks daardeur sien nie. Oh, wag. Never mind, maar julle kan my nog steeds nie sue nie, want dit wys nie die bed nie. Julle is nou of nooit. O nee, ons moet net die sigaret afskoon maak. Ek dink die heeltyd Joe gaan hier binne wees. Ek dink die heeltyd Joe gaan hier binne wees. Okay, nee, ons is safe. Ons is safe, my mense. Joe, ek dink Joe was net 'n once off. Ek dink regtig Joe was net 'n once off ding. Joe gaan ons nie meer pla nie. Joe is nou verby, Joe is weg. Kom ons maak net seker. Ja nee, lyk my Joe en Frederik is nou op vakansie. Okay, kom ons moet nou just like it, ons moet baie goed doen vanaand, joh. Joe en Frederik is nou op holiday. Uiteindelik, ons maak 'n drom vir eens leeg. My bloeddruk gaan dit nie hou nie. Wag, het ek die deur toegemaak? Nee, ek het nie. O, nee, julle, ek het die survival instincts van 'n Checkers sakkie. Ek het die survival instincts van 'n Checkers sakkie. Julle moet my nie trust in 'n zombie apocalypse nie. Julle moet my as 'n zombie na my toe kom met sonbrille op, gaan ek dink hy's 'n kwaai bra. Gaan dan sê, "Oue bra, jy het 'n kwaai bril daar so op." Hy gaan nog gaan vir my, "Oh, doggy." Hy gaan appreciate dat ek vir hom gesê het sy sonbril lyk mooi, maar dan gaan hy sê dis verby. Dan gaan ek haar rol. Ek sal die domste zombie wees. Ek sal 'n voël loop try vang, iewerste wat vlieg, 'n valk of 'n hadeda, maar daar's 'n mens wat voor my staan. Ek sal die domste zombie ooit wees. Julle verstaan nie. Ek sal dit nie maak nie. Front desk, you're late. Waarvan praat jy? Ek het vroeg hier aangekom. Ek is nie laat nie. Ek het vroeg. Askies? Askies? Manager, go check the door. Jy betaal my nie genoeg nie. Ek's jammer. Jy betaal my nie daar. Wat bedoel jy, go check the door? Ek check die deur. Hier's 'n kamera vir 'n rede. Hier's niks wat hier aangaan nie. My chom? O, okay, hier's niks. Hier's niks. Dankie tog. Dankie tog, ons is safe. Ons is safe. Ek hoor iets. Ek hoor iets wat soos kraak. Wat is daai? Wat is daai? Never mind. Ek het nie daai deur toegemaak nie. Ek het nie daai deur toegemaak nie. Iets gaan nou gebeur in hierdie kamer, is verby vir ons. Die deur, ek verstaan. Julle, ek en die deur het nie 'n goeie verhouding nie. Ons het nie 'n goeie verhouding nie. Iets gaan nou in hierdie kamer. Manager, wat soek jy? Room 108 occupied. Wat moet ek was nou net daar, ek het die asbakkie gaan skoonmaak. Ek kan nie die deur oopmaak nie. Ek kan nie die deur oopmaak. Wag nie asseblief meneer, maar dit toemaak nie. Hilda! Hilda, kom help my, ou baas! Julle, ons het 'n probleem. Ou baas was altyd die handyman in Sewende Laan. Ons nodig om die deur oop te maak. You're on at 11. Wat? Nee, jy joke. Kruip weg! Kruip weg! Doen iets! Kruip weg! Hy's op die by die deur! Dis Joe! Dis Joe! Shift incomplete. Ek neem aan dis hoe ons doodgaan. Joe was die moordenaar. Joe was die serial killer. So Joe is die serial killer. Daai was dit. Ons het nie eens backstory gekry van hoe kom die plek spook nie. Joe was net die serial killer gewees. Oh wow, okay, dit was dit. Dit was dit. Ons is dood. Die volgende ding, ons kan net nou new game. Okay. Dit was dit.